Julle drie. Julle julle het 'n shower gehad en nou julle sit die boom. Juju. Okay, Sally. Sal. Skuif 'n bietjie op. Skuif op. Nee, ek wil nie op te aan die poepstert. Ek sê skuif op. Juju. Kom ek sit jou aan 'n plek? Ja. Juju, like het nie jy te naby aan haar is nie. Hi, meis. Waar wil jy op jou favorite spot sit? Waar wil jy sit? Hier. Is jy happy daar? Jo, Juju sê sy is a happy daar. Is jy happy hier? Nuwe spot vir jou? Meis, jy is 'n super hoog mamma. Jy is. Dit is lekker daar. Ha? Huh? Nee, sal, net jy poep op my kop as jy so hoog is. Ja, ek moet skuif.